Ons is hierdie week bezig om te gesels oor Sabbat en Sabbatsrus en wat het beteken, die idee daarachter, die concept wat God vir ons gee daardeur. En iets wat vandaag specifiek by my vaststeek, is wat God gedoen het in Exodus, waar hy vir die Israeliete gesê het, luister, in die woestijn waar julle is, voorsien ek vir jou. Vir 6 dae lang gee ek vir jou genoeg manna in die ligheid, tel dit op, eet dit, dit is vir jou genoeg kos om van te leven. Manna wat amper soos die type brood was, kan ons amper maar sê. En dan God sê dan ook vir hulle verder, op die 6de dag gaan ek vir jou genoeg gee waarvoor jy vir 2 dae kan optel. Want op die 7de dag, die Sabbatdag, gaan julle rus, gaan julle ontspan, gaan julle asemhaal en herstel, want ek het alreeds vir jou genoeg gegee. So God maak hulle vry van die stress, die angst, die bekommernis dat daar nie gaan genoeg wees nie. God maak hulle vry daarvan om bekommer te wees, dat goed nie in plek gaan val soos wat het moet, sodat daar oorleef kan word nie. So die idee van Sabbat is dat God ons ook daardoor vry maak van enige bekommernis wat in ons leven is. Of het is oor werk, of het is oor financiële voorziening, of het is oor verhoudings wat nie lekker is nie. God sê, wanneer ons in een sabbatsritme is, weet ons, ons is vry van die bekommernis, want hy geef ons genoeg. Ons doen ons deel, ons tel vir 6 dae lang op, sodat ons die 7de dag rustig kan wees, want God het al klaar op die 6de dag vir ons genoeg gegee. Dis waar die Sabbat ook vir ons gaan. Dit is een vrymaak van bekommernis. Een vrymaak van stress, van angst. So wat ook al daar in jou kop is, wat in jou lyf uitspeel selfs, wat jou dalk bekommerd maak, stel dit by God neer, rus by hom, want hy geef vir ons genoeg. Hy voorsien vir ons in oorvloed in 'n dubbelporsie. Dit is wat hy vir ons vandag wil verduidelik en vertel waar die Sabbat ook vir ons gaan.